En nou voor ek die storie wil ek jou vertel, laat my net gou toe om dit met jou te deel. Weet dit laat my dink aan die oom wat, en dis ook 'n waar storie. Ek raak ouer, so ek kan dit nou aan jou vertel, van die oom wat op die stoep sit, maar elke middag 5 uur gaan sit hy op die stoep, en dan het hy, maar hy het 'n bietjie swaar geloop al, so hy het nou net tot op die stoep, en dan het hy nou daar vir hom tuis gemaak, en dan het hy nou so 'n drinkdingetjie ook daar, maar nou kry ons hierdie stout manne, wat mos nou die oom se, wie se siel uittrek, man. Nou weet hulle die oom loop swaar, en hy kan hulle nie jaag nie. Nou kom die manne en hulle kom selfs nog baie vriendelik, want hy sit op sy stoep en hy kyk wat die bure doen en hy kyk die karre wat verbykom en hy drink sy glasie en so sit hy nou heel rustig en tevrede daar. En nou die jong manne kom toe die een keer, kom tog om 'n bietjie oom te gesels. Nou moet jy weet, die drankie wat die oom drink is nou baie belangrik vir hom en weet, is nou vir hom 'n groot plesier en lekkerte. En die jong manne kom daarna aan die oom toe en sommer net so ongemerk vat een van die jong manne nou sy glas en sy bottel en hy stap so stil weg en die oom kyk hom so geskok aan. Hy weet hy is nou in die knyp, maar nou het hy nie meer sy drankie nie. En hy kyk die oom, nou sê die oom, hy is nou desperaat, man. En nou kyk hy vir al wat hy weet wat hy nou kan doen, is nou sê hy vir hulle, kom hier! Nou roep hy hulle, kom hier! En soos wat hy nou vir hulle roep, want dis al wat hy kan doen. Lag die manne net lekkerder en hulle stap net verder weg en later aan, toe begin hy nou al amper so half nog opstaan en skree weer vir hulle, kom hier! Nou ja, toe het die manne hom toe nou teruggekom en vir hom nou weer sy goedjies vir hom teruggegee en toe is hy dan weer tevrede gewees. Dus